Donderdag aand 1 April 2021. Jesus hang aan 'n kruis. Ek nooi jou om vanaand te deel aan 'n Paasnagmaalsdiens. Waar ons net vir 'n oomblik deel in Jesus se kruisiging. Kom ons word net vir 'n oomblik bewus van die lewende Here se teenwoordigheid by ons. Daar waar ons ook al sit. Kom ons word bewus van God se by ons wees. Nadat Jesus die sure wyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Toe sy kop vooroor laat sak en sy laaste asem uitgeblaas. Gemeente, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing as ons lied vir die Here. Kom ons sing die Onse Vader, Gesang 266. En dan doen ons dit ook as 'n gebed. Sit so en kyk na die blomme in die tuin. Ja, dis allemaal mooi. Waar kom dit vandaan? Ek kyk op na die berge en ek staar so na die berge. Die grootsheid en die skoonheid veronderstel oorweldig het my. Wat 'n voorreg is dit nie om mens te kan wees nie. Wat 'n voorreg is dit nie om dit kan aanskou nie. Daai oomblik, Here, ek loof en prys U. Jy, Here, U is groot.
Here is goed vir my. Skielik bevind ek my weer by die realiteit. Of die realiteit wat coronavirus by my geskep het. Dis nou bietjie meer as 'n jaar wat hierdie siekte met ons is. Dis verlede jaar hierdie tyd wat hierdie monster mos in ons lewens ingekom het. Dis eers ingekruip het. Daai eerste lockdown. Wat genoem word die harde lockdown. Wie sal dit ooit kan vergeet? Wie van het gedink hierdie gaan sommer gou verby wees? Ek het. Ja, ek dink die meeste van ons het gedink, ag, dis net so 'n paar dae en dan sal hierdie ding oor wees. Dan sal ons kan aangaan met ons lewens. Nou ja, dis nou 'n jaar later en hierdie monster is nog steeds met ons. Nog steeds is ons besig met die geveg. Sommige baie mense wat dood is. Mense wat hulle lewens verloor. Ek praat in die week met iemand wat sê hoeveel vriende sy al verloor het aan die siekte. Mense wat ons ken, mense wat naby aan ons is, wat weg is. Soveel mense het hulle werk verloor. Lockdown. Mense het hulle werke verloor. Op Facebook sien jy elke dag foto's van 'n pa en 'n ma en 'n klomp kindertjies. En daar's geen inkomste. Iemand wat ek goed ken sê, huwelik het dit nie gemaak nie. Coronavirus. Lockdown. Dit is maar nie vir 'n finale storie gewees. 'N paar jaar terug net was hulle so lief vir mekaar. En sy die Here geloof en prys vir hierdie man wat in haar lewe gekom het. En nou is alles te kant. Die mooi van die lewe. Die mooi om ons, die natuur skoon, die liefde. Hier wat dis die goed wat die lewe sin gee. Dis die ding wat vir jou sê, dis nie moet jy werk om te leef, om mense te kan wees. Maar vir die dag, daar is nog baie ander dinge ook wat die lewe die moet te werk maak. Wat vir jou sê, daar is betekenis in die lewe. Wat het vryheid? Net om vry te kan wees, net om te kan leef en besluite te kan neem. Ek denk skielik in 'n woord van regverdigheid. Net om regverdig behandel te word. Wat van waarheid? Wat van daai geestelike sy van die lewe? Ook is dit dinge wat God in ons ingebou het. Dinge wat hy in ons ingebou het, sodat om ons lewens betekenis te gee. En ook is dit ook daai dinge wat ons na hom toe vat. Wat ons in die einde laat sê, Here is hier, en sjoe, Here is goed vir ons. Maar wat is al die dinge weggevat word? Wat is dan net dood om ons is? Wat is, as dit net donker om ons is? Wat is die mooi van die lewe as dit weg is, en ek weet nie meer raak sien nie? Wat is as die liefde wat eens daar was, as dit my op die ashoop het gespoeg het, wat is die waarheid? So vertraai is dat ek nie meer seker is wat glo ek nie. Wat as onreg oral seefie? Wat is die geestelike sy van die lewe as? As ek niks meer kontak het nie. Hier wat ons tans bevind ons in die wêreld, waar alles wat vir ons lewens betekenis gegee het, asof dit in mekaar geval het. Dis weg. Ons leef in donkerte. Die mense soek na lig.
En dan die vraag, wat gaan lijdenstijd, wat gaan hierdie kruisiging, wat dit bied dit my aan? Waar dit soveel donkerte om ons is, en die donkerte net intense geword het van verlede af. Wat bied Jesus' lijding vir my vandag? Johannes 19. Pilatus het weer buiten toe gekom en vir die Jode gesê, kyk, ek bring hom vir julle buiten toe, so dat julle kan weet dat ek geen skuld in hom vind nie. Toe het Jesus buiten toe gekom en nog so met die doringkroon op en die persmantel aan. Pilatus sê toe vir hulle, dis die mens. Toe die priesterhoofde en wagte om sien, skree hulle, kruisig hom, vat hulle om, sê Pilatus, want ek vind geen skuld in hom nie. Wat hoor jy? Hoor jy dit ook? Onskuldig, sê Pilatus. Kruisig hom. Is dit reg wat hier gebeur? Onskuldig, kruisig? Hoor jy die onreg? Johannes 18, vers 37. Dan is jy toch wel een koning, vrou Pilatus. Dus as hy sê, ek is die koning, antwoord Jesus. Ek moet oor die waarheid getuienis aflê, hiervoor is ek gebore, en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom. Elkeen wat aan die waarheid behoort, luister na wat ek sê. Dan sê Pilatus vers 38, wat is waarheid? Wat is waarheid? Wat is waar? Sampers Pilatus sê, Jesus, dis nie waarheid nie, jy is nie die waarheid nie. Johannes 19, toe het Pilatus vir Jesus geneem en om laat geesel. Die soldate het uit die doringkroon gevleg en op sy kop gesit, en hulle het van my persmantel aangetrek en herhaaldelik nader na hom toe gekom en gesê, ons groet die koning van die Jode. En elke keer het hulle hom geklap. En nou is ons van vers 17, Jesus het self sy kruis gedraai en uitgegaan na Kobbeen plek toe, soos dit genoem is in die Hebreeus Golgotha. Daar het hulle hom gekruisig, en saam met hom twee ander, een aan elke kant met Jesus in die middel. Johannes vertel ons maar baie min van Jesus' kruisiging. Dis ook maar goed so, want jy wil nie weet hoe wreed die kruisiging in die Bybelse tyd was. Het was nie mooi nie. Het is een bebloede spog gewees. Jesus was vol bloed, verneder en verkleineer, vol pijn. Het was een vrede manier om te sterf. In Johannes 19, hierna het Jesus met die wete dat alles klaar volbring is, en so dat die skrif vervul kan word gesê, ek is dors. En daar het een kan vol sierwijn gestaan. Die soldaat het een spons vol sierwijn op hy soptakkie gesit, en teen sy mond gehou. Nadat Jesus die sierwijn gekry het, hy gesê, dit is volbring. Dit is hy kop vooroor laat sak, en die laaste asem uitgeblaas. Dit is volbring. Dit is volk.
voltooi. Tetelesta. God wys wie hy is. Hy is liefde. Hy hang daar stikkend flinters. Hy het sy hele lewe liefde kom gee, liefde kom wys. En wat doen liefde? Dit eindig aan 'n kruis. Broers en susters, jy moet dit mooi hoor. Jesus kom na die plek daar waar mense se lewens betekenis verloor het. Daar waar mense se lewens in skerwe lê. Waar liefde getrap word. Waar mooi nie meer mooi is nie, waar regverdigheid en waarheid opgemors is. Hy kom ervaar dit. Hy kom na die donkerste van my en jou. Johannes se boodskap het begin in Johannes 1. God het onder mense kom bly. In Johannes se weergawe van die kruising plaas hy nie baie klem op die wreedheid van die kruis nie. Die vorm gaan dit hier oor God wat verheerlik word aan die kruis. God wat kom bly tussen ons. In ons siel, in ons donkerte. Dis die lig wat van die kruis afskyn. Daar's 'n God wat in die donkerte, in hierdie alles verlore wees, alles wat sin gegee het, is daarmee heen. En hy staan nie daar van bo af en kyk nou hoe mense veg en soek na iets nie. Hy kom af in hulle siel uit. In ons donkerte in. En hy saam met ons. Stap saam met ons. As iemand wat dit self ervaar het. En hy dra en hy verdra en hy huil saam. Kruis ging sê. In ons donkerte. In die tyd van coronavirus. God is met ons. In die donker. Kom ons luister saam na die nagmaalsformulier. Die Here Jesus het voor sy dood saam met sy disippels brood en wyn geneem en gesê dat hulle dit moet gebruik tot sy gedagtenis. Daarom vier ons die nagmaal. Die nagmaal is een van die kerk se twee sakramente tot versterking van ons geloof. Met die tekens van brood en wyn verseker Jesus Christus ons deur sy gees van ons gemeenskap met God en met mekaar. By die tafel van die Here is ons ook saam om die Here te verheerlik. Ons glo dat die Here deur sy gees by hierdie feestmaal teenwoordig is. En wanneer ons die brood en die wyn ontvang, herinner dit ons dat ons verlos is deur die dood en opstanding van Jesus Christus. Deur geloof in Jesus Christus het ons saam met hom gesterf en staan ons saam met hom op tot 'n nuwe lewe. Die nagmaal wil ons daarvan verseker dat ons aan Christus deel het. By hierdie maaltyd rig die Here ons hoop ook op die hemelse feestmaal saam met God en al die gelowiges. Ons behoort vir ewig aan God. Daarom hoef ons niks te vrees nie. Christus is die een wat was, wat is en wat kom, die Here van die toekoms. Rondom die tafel word die gemeenskap van gelowiges sigbaar. Ons het immers almal deel in hierdie brood en wyn. Die liefde wat God aan ons skenk, bind ons aan mekaar. Voor ons by die tafel aansit, moet ons onsself eers ondersoek en afvra of ons bereid is om deur ons doen en late hierdie band van liefde te versterk. Ons is bewus van ons eie sonde en het daaroor berou. Omdat Jesus Christus ons vergewe, mag ons by sy tafel aansit. Die deelname aan die nagmaal wil ons opnuut van sy genade verseker. En wanneer ons van die tafel af opstaan,
stuur God ons om wereldwijd te getuig van sy verzoening, sorg en liefde. God verzorg ons met hemelse en aardse brood. Kom ons verzorg uit dankbaarheid, ook anders so. Amen. Vanavond, as jy die brood neem, hoor die Heere wat vir jou sê, in die donker tyd, is by jou. As jy vanavond die beker van danksegging drink, hoor die Heere wat vir jou sê, in hierdie donker tyd is ek by jou. Kom ons bid saam. Dankie Heere dat U vir ons in die tyd die belofte kom maak dat U met ons is. Alles is weg, niks maak meer sin nie. Alles wat ons vashou is weg. En hier kom sê U is hier in die donker tyd met ons. Dis wat die kruisiging vir ons sê. Heere, help ons om net te bly vashou aan U. Help ons om net te bly vashou in hierdie donker tye. En dankie Vader dat U so is vir ons. Heere, laat hierdie naweek dat ons weer opnieuw aangeraak word door dit wat U deurgemaak het. Maar vooral ook, Heere, dat ons weer ook opnieuw sal uitsien na opstanding Sondag. En dat het ook opnieuw weer betekenis vir ons leven sal hê. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons bely saam ons geloof in die drie enige God. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen.